Graad 5, vandag gaan ons 'n bietjie kyk na breuke. Nou eers moet 'n mens mooi verstaan wat 'n breuk is. 'n Breuk is wanneer ek 'n hele vat en hom in ewe groot dele opsny of verdeel. Dink byvoorbeeld as mamma 'n koek bak en sy verdeel die koek in ewe groot blokkies, dan het sy eintlik die koek verdeel in breuke. Nou breuke is bietjie anders as gewone getalle. 'n Breuk bestaan mos uit 'n teller en uit 'n noemer uit. Nou die noemer is die een wat die breuk sy naam gee. Dit sê vir my in hoeveel dele het ek die hele opgedeel. Dink byvoorbeeld aan 'n koek. As ek 'n koek vat en ek sny hom in 10 ewe groot stukkies, dan het ek hom in 10 dus verdeel. My noemer is dus 10. Die teller, die boonste getal, sê weer vir my hoeveel van die stukkies het ek. In hierdie geval sal julle sien, ek het 3 kwarte, so ek het 3 van die 4 dele het ek. Baie belangrik, die streepie in die middel is nie net sommer 'n streepie nie, dis 'n baie belangrike streepie daar, want dit beteken inderwaarheid dieselfde as om te deel. Onthou, 'n breuk is niks anders as 'n deelsom nie. Op die volgende skyfie gaan julle sien dat ek 3 ewe groot tabelle geteken het. In die eerste tabel sien ons dat die tabelle in 3 ewe groot stukke verdeel is. Ons werk dus daar met derdes. Die tweede ene gaan julle sien het ek hom in 6 ewe groot stukke verdeel. Daarom is sy naam sesdes. En die derde tabel is in 9 ewe groot stukke verdeel. Daarom werk ons met negendes. Kan jy nou sien dat almal se heles is ewe groot, maar sodra ek hulle verdeel, hoe meer dele ek die hele verdeel, hoe kleiner word die stukkies. 'n Negende is dus baie kleiner as 'n sesde en as 'n derde, terwyl 'n derde is weer groter as 'n sesde. So ons sien dat hoe groter die noemer word, hoe kleiner word die dele. In die laaste skyfie gaan julle sien dat ons verskillende tellers en noemers het. In die eerste enetjie, die groenetjie daar, soos julle sien, het hulle die eerste ene in 6 ewe groot stukkies verdeel. Dis hoekom sy noemer 6 is en sy teller 2, want 2 van die blokkies is ingekleer. Gaan asseblief deur hierdie skyfie en maak seker dat jy weet wat die verskil is tussen 'n teller en 'n noemer. Sê sommer vir mamma hulle watter een is die teller en watter ene is die noemer.